Ons is terug van ons onlangse besoek aan Malawi. Ons twee se fokus was om verder deur die Evangelie van Matteus te reis met die kerngroep van 18 leiers vanuit Malawi, Noord-Mosambiek en die suide van Tansanië en het hierdie keer Matteus 8 tot 13 gedek. Die onderwerpe wat aangeroer is in Matteus 8 tot 10 het gefokus op praktiese bediening soos Jesus dit gedoen het en het ingehou dat almal 2-2 die strate van Lilongwe moes ingaan om prakties te beleef. Die terugvoering was dat hulle met nuwe oë begin kyk het na die mense en die gemeenskap rondom hulle. Matteus 11 tot 13 is eerstens gerig op wie Jesus is, hoe die disippels hom beleef en oor hom dink, as ook oor die opinies wat ander van hom het. Dit loop uiteindelik uit op die koninkryksdinamika wat ons vandag help om te dink oor hoe die Here in ons gemeenskappe werk en hoe ons daarby inpas. Die besprekings was aktief, lewendig, belangstellend en uitdagend. Laatmiddag was kollega Dirk Coetzee aan die woord. Hy het begin om die baie groter groep van sowat 80 disippels en 'n handvol predikante te help dink oor hoe kerk wees kan lyk vanuit die Nuwe Testamentiese fokus op disipelmaking. Dit was eweneens uitdagend en het alreeds gelei tot opvolgbyeenkomste onmiddellik na ons vertrek huis toe. Dit is die span. Hier staan ons twee tussen McDonald Nkoma, die fasiliteerder ter plaatse, en Dirk Coetzee. Ons is op 13 September op pad Indië toe. Ons eerste afspraak is 'n strategiese beplanningssessie met reeds toegeruste leiers vanuit verskillende dele van Indië. Dit is tyd dat ons die toerusting in hulle hande plaas om self verantwoordelikheid te aanvaar, maar om ook die werkwinkels van ander Kingfisher spanlede op die tafel te sit. Ons sal ook daagliks die geleentheid hê om met 'n groot groep teologiese studente en lektore te gesels oor wat dit beteken om Jesus prakties te volg. Daarna gaan ons inloer by 'n gemeente in Goa met wie ons 'n lang verhouding het en wat die disippelsmodel integreer met hulle eie bedieningsstyl. Ons leer baie van mekaar tydens so 'n besoek en sien daarna uit om nog 'n tree saam met hulle te loop. Ons vra voorbidding vir 'n veilige reis vir ons, sowel as ons vennote in Indië. Sommige van hulle kom van baie, baie ver af. Vir die leiding van die Gees tydens ons evaluering en beplanning vir die toekoms. En vir goeie gesondheid en baie geestelike energie vir die taak wat op ons wag. ऐ मेरे खुदा हुजूर।